Goeiemôre Jewel Kruin, ek is Ernst Kotschalk, vir die van julle wat my nog nie ontmoet het nie, ek is 'n finale jaar student hier so by Jewel Kruin, en dis my baie lekker om hier by julle te wees. Ek hoop ek leer baie af by Jewel Kruin en by lidmate hier so. Ek lees vir ons vanoggend uit Efesiërs hoofstuk 1 vanaf vers 1 tot 2. Paulus, 'n apostel van Christus Jesus, deur die wil van God, aan die heiliges wat in Efese en in Jewel Kruin is, die gelowiges in Christus Jesus, genade vir julle en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Ek lees ons nou uit die wet van die Here uit Exodus 20. Toe het God al hierdie woorde gespreek. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land, uit die plek van slavernij uitgeleid het. Jy mag naas my nie ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou gesnede beeld maak, enige afbeelding van wat in die hemelruim daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag nie voor hulle aan aanbidding buig, en jy mag hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n besitlike God, wat kinders laat boet vir die sondeskuld van hulle ouers, selfs die derde en vierde geslag van hulle wat my verwerp, maar troue liefde bewys aan duisende aan hulle wat my lief het, en my geboeie nakom. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal hulle wat sy naam misbruik nie ongestraf laat nie. Gedenk die Sabbatdag deur dit heilig te hou. 6 dae moet jy werk en alles wat jy moet, maar die 7de dag is 'n Sabbat ter ere van die Here jou God. Jy mag geen werk doen nie. Nie jy, jou seun, jou dogter, jou slaaf en jou slavin, jou diere en die vreemdeling wat by jou is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde en die see gemaak en alles wat daarin is. Maar op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Behandel jou vader en jou moeder met eerbied, sodat jy lank kan leef op die grond wat die Here jou God vir jou gaan gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egsbreuk pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuies teen jou naaste nie. Jy mag nie naast jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie. Ook nie sy slawe en slavinne, sy beeste en donkies, enigiets wat aan jou naaste behoort nie. Tot sover. My lewe laat dit hier, U gewy wees meer en meer, laat my hart gedurig juig, en van dankbaarheid getuig. Neem my hande maak of sterk, dienstbare U goeie werk, neem my voete skoei al hier, met bereidheid tot U eer. Neem my stem en laat my sing, aan U Heere houde bring, laat my mond die boodskap dra, hul sal vind wat na U vra. Neem my goud en silver neer, niks nou met my eie meer, al my kennis en verstaan, wat in my woord, rug my wil, gevoel en daar, altyd na
lees vir ons vanochtend uit Matteus hoofstuk 6 vanaf vers 19 tot 34. Moenie vir julle skatte op aarde met mekaar maak nie. Daar waar mot en roes verniel en waar diewe inbreek en steel. Maak vir julle skatte in die hemel by mekaar. Daar waar mot en roes nie verniel nie en waar diewe nie inbreek en steel nie. Want waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Die oog is die lamp van die lichaam. As die oog suiwer is, sal jou hele lichaam verlig wees. Maar as die oog boos is, sal jou hele lichaam donker wees. As die lig in jou donker is, hoe groot is die duisternis nie? Niemand kan twee baase dien nie, want hy sal of die een haat en die ander een lief hê, of hy sal aan die een loyaal wees en die ander een verag. Julle kan nie God en Mammon dien nie. Daarom sê ek vir julle, moet julle nie bekommer oor julle lewe, oor wat julle sal eet, oor wat julle sal drink, of oor julle lichaam, wat julle sal aantrek nie. Is die lewe dan nie belangriker as kos en die lichaam as klere nie? Let op die voëls van die hemel. Hulle saai nie en hulle maai nie. Hulle versamel niks in skure nie. Toch sorg julle hemelse Vader vir hulle. Is julle nie meer werd as hulle nie? Wie van julle kan deur om te bekommer een el by sy lewe voeg? En waarom is julle oor klere bekommer? Let op die wildenaarsings. Hoe hulle groei, hulle soeg nie en hulle spin nie. Maar ek sê vir julle, selfs Salomo en al sy pracht was nie soos een van hulle gekleed nie. As God die gras van die veld wat vandag daar staan en morgen in die oond gegooi word, so kleed, hoeveel te meer nie vir julle klein gelowig is. Moet julle daarom nie bekommer en vra wat sal ons eet of wat sal ons drink of wat sal ons aantrek nie. Dis immers alles dinge waarna die heidene nasies soek. Julle hemelse Vader weet toch wat julle alles nodig het. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Moet julle dus nie bekommer oor die dag van môre nie, want môre sal hom oor homself bekommer. Elke dag het genoeg van sy eie kwaad. Tot sover. Kom ons bid. Hemelse Vader, as ons vanoggend na hier toe kom, wil ons vir jy dankie sê vir 'n dak oor ons kop. Ons wil vir jy dankie sê vir kos in ons huise. Ons wil vir jy dankie sê vir ons gezondheid. Ons wil vir jy dankie sê dat ons veilig is. Dat jy vir ons nog 'n dag gegee het om jy te prys en om jy naam te eer. Ons wil vir jy vanoggend vra om in ons harte te werk en in ons verstand en dat jy met ons sal praat en jy wil aan ons bekend sal maak. In Jesus Christus naam. Amen. Ons thema wat ons vanoggend mee werk is, waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Die bergrede, die stuk uit Matteus wat ons vanoggend uitgelees het, is die eerste keer in die Nuwe Testament wat ons met Jesus se leer te doen kry. Ons begin met Matteus net na die Ou Testament, eerste vier hoofstukke, en dan in die vyfde hoofstuk gaan Jesus met 'n berg op en hy begin praat. En vir drie hoofstukke lank leer hy die mense om hom. Soos Johannes gesê het, as hy alles wat Jesus moes gesê het, moet neerskryf, sou al die boeke in die wêreld nie genoeg gewees het om het te vat nie. So is die bergrede dan ook so vol goud, dat as jy die hele bergrede moet werk, die hele dag nie genoeg sou wees om te sê wat Jesus hier in die bergrede sê nie. Daarom verwys ons spesifiek hier na hoofstuk 6, waar Jesus praat oor bekommernis en skatte op in die hemel by mekaar maak, in stede van die aarde. So op die oog af lyk dit asof dit 'n baie ongevoelige ding is wat Jesus hierso sê. Dit lyk amper asof hy sê, moenie worry nie, moenie worry oor wat jy gaan eet nie, moenie worry oor wat jy gaan drink nie, moenie bekommerd wees oor wat jy gaan aantrek nie. Die Here weet wat jy het hierdie goed nodig. En dan vryf hy dit amper verder in as hy hierso sê, is die lewe nie belangriker as klere of kos nie. En het moet dalk so op die oog af vir ons baie moeilik wees
om hierdie te slik, om nie bekommerd te wees oor wat ons gaan eet nie, want almal is bekommerd. Ons is daagliks bekommerd oor duisende goedjies. Maar kom ons gaan rarig in op hierdie stuk. Is dit rarig wat Jesus hierso sê in Matteus? Moet nie worry nie. Die lewe sal vir homself sorg. Moet nie worry nie. Moet nie worry wat jy gaan eet vanavond nie. Moet nie worry of jy gezond gaan wees morgen. Moet nie worry oor of jou mense veilig by die huis gaan kom. Ek dink nie so nie. En ek dink dit begin wat vir ons hierdie boodskap rarig oopmaak, wie die tekst rarig oopmaak, is waar Jesus sê, moet nie vele skatte op aarde by mekaar maak, in contrast teen skatte in die hemel by mekaar maak. En dan praat hy van die voëls van die hemel, en hy sê, hulle saai nie en hulle maai nie, hulle versamel niks in skure nie. Vir ons klink dit na baie klein dingetjie, baie eenvoudig dingetjie wat Jesus hier sê, ok, enig iemand versamel kos in skure. Maar as jy gaan kyk na die konteks van die antieke Romeinse Ryk, sal jy besef dat as Jesus verwys na skure, verwys hy na die graansilo's wat in daai tyd gebruik is, om kos van die landerye af, of graan van die landerye af te vat, en dit in massiewe graansilo's by mekaar te maak. En dan, spesifiek vir ryk mense en die ryk eienaars van daai graan se gebruik. Die eienaars sal dan die massiewe dele van die graansilo toemaak, en hulle sal dit met 'n groot slot en ketting sluit. En die graan sal daar lê vir jare, spesifiek vir hierdie mense se gebruik. Deur hierdie manier, deur hierdie opgraar in graansilo's, het hierdie landeienaars uiteindelik gesê dat hulle nou vry is van die jaarlikse mag van die seisoene. Hulle is eintlik nou vry van die gode se invloed op hulle lewens. Want kyk, hulle het hierdie massiewe graansilo's. Hulle het al die kos wat hulle ooit sou kon hê. Die grootste graansilo in die Romeinse Ryk 300 jaar na Jesus op aarde was, was natuurlijk in Konstantinopel gewees. En dit was die keizer se graansilo. En hulle het hom Lamia genoem. Jaws in Engels. So wat Jesus eintlik hierso sê is moenie vir jouself, wat hy eintlik hierso sê is nie, moenie vir jouself klein goedjies by mekaar maak nie. Hy sê eintlik hierso, moenie soos hierdie ryk landeienaars wees wat hierdie massiewe graansilo's bou en dan vir hulle self jare se graan hier toestoor en die dan die deure toesluit vir enigiemand anders wat hierdie graan nodig het. Moenie soos hierdie mense wees nie. Skatte, geld, besittings. Dit is wat Jesus hierna verwys. Aardse besittings wat verwoes kan word. Maar tog maak ons dit by mekaar. Jesus sê, moenie vir jou skatte op aarde by mekaar maak soos hierdie landeienaars nie, maar maak vir jou skatte in die hemel by mekaar. En dis vir my so mooi dat Jesus reg deur die bergrede het hy hierdie kontras wat hy sê, moenie dit doen nie, maar doen eerder dit. Moenie dit doen nie, maar doen eerder dit. Moenie vir jou skatte op aarde by mekaar maak nie, maak eerder vir jou skatte in die hemel by mekaar. Wat gebeur dan met ons as ons skatte op aarde by mekaar maak? As ons soos hierdie landeienaars is, wat hierdie massiewe graansilo's bou, en vir onsself jare se graan stoor, wat is die gevolg daarvan? Op die oog af sal ons hier in die 21ste eeuw sê, maar dis logies. Dis net goed om dit te doen. As jy vir jouself jare se graan in 'n graansilo kon stoor, hoekom doen jy dit nie? Maar Jesus sê 'n baie belangrike ding hierso in vers 24. Niemand kan twee baase dien nie. Want hy sal of die een haat en die ander een lief hê, of hy sal aan die een loyaal wees en die ander een verag.
En ek dink dit is die bekommernis wat Jesus hier in hoofstuk 6 na verwys. Hierdie mense met hulle massiewe graansilo's en al hulle jare se graan het net een God gedien. En dit was die God van besittings, die God van mammon. Maar hierdie God is nie 'n baie goeie God nie, en hy is nie 'n baie liefdevolle God nie. Want hoe meer jy vir hom gee, hoe meer wil hy hê. En hoe meer, hoe veiliger jy dink jy is, hoe meer bekommerd raak jy. En daarom sê Jesus, moenie bekommerd wees oor hierdie goed nie. En hy gaan verder en hy sê, want dit is waarna die heidenasies soek. Dit is waarna die heidenasies soek. Dis die mense wat nie die hemelse Vader ken nie, wat bekommerd is oor hierdie goed, wat vir hulle self jare en jare se graan by mekaar maak, om sodoende los te wees, of vry te wees, van hierdie sogenaamde gode, se mag op hulle lewens. En dan is dit vir my so mooi in vers 32, as Jesus sê, maar julle hemelse Vader, weet, julle het hierdie goed nodig. Nie my hemelse Vader nie, maar julle hemelse Vader, weet, julle het hierdie goed nodig. So voor offers, of voor ons by mekaar maak in graansilo's, voor ons op ons knieën gaan, is ons hemelse Vader bewus daarvan, dat ons financieel sukkel. Hy is bewus daarvan, dat ons gezondheid nie 100% is nie. Hy is bewus daarvan, dat ons miskien skuld het, wat ons nie kan afbetaal nie. Hy is bewus daarvan, dat ons verhoudinge nie so gezond is, soos ons dit graag wil hê. Hy weet. En dan gaan Jesus verder en hy sê, nie net weet hy hierdie goed nie, maar hy weet ook wat ons nodig het. Deur dit wil Jesus sê, dat nog voor jy enigiets gedoen het, nog voor jy enig gebed afgelê het, weet jou hemelse Vader alreeds wat jy nodig het in jou lewe. So wat maak ons nou met die bekommernis? Dis nog steeds daar. Ons is bekommerd oor alledaagse dinge, soos ek in die begin van hierdie boodskap gesê het. Ons is bekommerd of ons veilig by die huis gaan uitkom. Jesus gee vir ons 'n eenvoudige oplossing hier in hoofstuk 6. Dit klink miskien eenvoudig. Hy sê, soek die koninkryk van God. Nadat ek gesê het, die heidenasies, soek na al hierdie besittings, soek jy die koninkryk van God, en dan sal hierdie dinge vir jou gegee word. Nie wat jy soek nie, maar wat jy nodig het. Nou kan jy miskien vir my vra, Arends, hoe soek mens die koninkryk van God? Waar begin mens? Geef vir my 'n kaart, geef vir my 'n kompas, en ek sal dit doen. Wat is die koninkryk van God? Waar kry mens dit? Ek dink bloot eenvoudig, is dit net om na die wil van die Here, dag na dag, te soek. Wanneer laas het ons vir Here in gebed gevra, wat is U wil vir my vandag? Wat wil U hê, moet ek vandag met my lewe doen? Ek is self skuldig daarvan, oomblik as ons op ons knie gaan, is dit en, ach Here, asseblief, geef, laat hierdie reg kom, laat hierdie reg loop, laat ek gezond wees, laat dit reg kom, laat so reg loop. Wanneer laas het ons na die Here toe gegaan, en bloot eenvoudig vir hom gevra, maar wat soek U, Here, vir my? En dan kom ek terug na die eerste deel van hierdie hoofstuk, wat alles by mekaar bring. Wat Jesus sê, daar waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Waar jou skat is, daar sal jou bekommernis wees. Waar jou skat is, daar sal die goed wees wat jy lief het
en wat jy gereeld aan dink. Ons is bekommerd oor ons skatte en ons besittings en ons graansilo's, want dit is goed op aarde. Wanneer laas was ons bekommerd oor ons skatte in die hemel? Wanneer laas was ons bekommerd oor die koninkryk van God? Wil jy ophou bekommerd wees oor jou skatte op aarde? Kry skatte in die hemel en soek die koninkryk van God. Amen. Kom ons bid. Hemelse Vader, ons is so telke male bekommerd oor ons goed hier op aarde. En ons weet dat U self toe jy op aarde was bekommerd was. Ons weet dit is nie verkeerd nie. Ons weet dit is iets wat ons outomaties doen. Ons wil vir U vra, Hemelse Vader, om ons te help, om ons bekommernis aan die koninkryk van God te heg. Ons wil vir U vra om ons te help, om U koninkryk te soek, en om ons fokus op U te sit, en U wil vir ons lewens. Hemelse Vader, beskerm ons, as ons hier weggaan, hou U hand oor ons in die res van die week, seën ons
en help ons om U wil vir ons lewens uit te voer. In Jesus Christus naam. Amen. Ek lees in die seën van die Here. Mag die Here jou seën en jou beskerm. Mag die Here sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Mag die Here sy aangesig na jou toe oplig en aan jou sy vrede gee.